jy die Kersfeesverhaal gaan lees. En al die karakters wat daarbij betrokken is. Van die mensen wat een groot rol speelt, door die mensen wat minder een groot rol gespeeld het. Elke lieve persoon, ze woorden en ze thema land op die onderwerp van sien. Dis waar die hele Kersverhaal eindelijk gaan. Maria wat daar staan, en laatst ek het ons gelees, die engel kom en hy spreek hier die woorde nie net van, hy, jy gaan een sienkie in die aarde inbring, en jy moet om Jesus noem, hy sê, jy is een geseende vrou, dis hoe hy begin. Hy sê, God het jou gekies, jy is geseen, en dis die onderwerp waar ons praat. En dan sal ons die wijse mannen sien wat opdaag by Jesus, om geskenke te bringen tot een sien van hom. En een klomp areas, een klomp mense, lees jy net die sien van God raak. En vandaag gaan ons specifiek kyk na een man met die naam van Simeon, wat ook gepraat het oor die sien van God. Nou hier is hoe sy story. In Lukas 2 vanaf vers 25 tot 35 lees ons dit. Daar was een man met die naam Simeon, wat in Jerusalem gewoon het. Hy was wetsgetrou en baie toegewijd. Hy was met die Heilige Gees vervul en het gretig uitgesien na Israëlse bevrijding. Die Heilige Gees het om hom bekend gemaakt dat hy nie sou sterf voordat die gesalfde van die Here gesien het nie. En daar die dag, nou kom ek stop het van myself het gebekend hierdie rede, hierdie woorde van daardie dag, die Heilige Gees sê vir hom in die oomblik, op daardie dag, luister, jy moet nie worry nie, Simeon, jy gaan, hierdie hartsbegeerde van jou, hierdie droom van jou, hierdie gebed van jou, gaan beantwoord word vandag. En wat vir my so wow was van Simeon, eerste ding wat ons raak lees van hom, is hoe sy gebede nie een vervaldatum het nie. Nee? Ek doe hierdie ou bid, en hy bid, en hy bid, en hy sê, Here, my grootste begeerte is net om te sien hoe die redder van die wereld gebore is. Het sal die absolute grootste voorreg wees as ek hom met my eie oog kan sien. En hy bid het nie net vir 'n kort seisoen nie. Hy bid het nie net vir 'n week nie, of wanneer het moeilik gaan, of wanneer hy na by die Here sê. Dit is 'n constante gebed vir jare en jare en jare, tot die dag, jare daarna. Toe antwoord God en sê, okay, Simeon, ek het jou gebed gehoor. Ek wonder hoe bid ek en jy nog deesdae. Het jou gebede ook dalk 'n vervaldatum, soos van my gebede het. Ons sal bid en ons voel, maar Jesus wat die Here graag wil hê vir ons land, of vir ons kinders, of vir ons huis, of vir ons lewens, en ons bid en ons bid en ons bid tot een seisoen draai, of ons beleef dalk 'n bietjie deurbraak, en hou ons net op bid. Ek denk die Here soek nog Simeons op aarde. Wat sal sê, Here, maar ek wil 'n tipe gebed bid, wat net nie ophou nie. Daar is een vervaldatum op hom. Ek hou hom bid, hou aan hom bid, hou aan hom bid. En as gevolg daarvan, sy soeke en sy opregtheid na die Here beantwoord die Here hom. En hy sê toe in vers 27, daardie dag het die Gees hom na die tempel toe gelei. Toe Maria en Josef opdag om die kindjie Jesus aan die Here te wy, soos die wet vereis, was Simeon daar. Hy het die kind in sy arms geneem en God geprys. Here, nou kan u dienskneg in vrede sterf, soos u my beloof het, want ek het die verlossing gesien, wat u voorberei het voor die oë van alle volke, 'n lig om God aan die nasies bekend te maak, en die glorie van u volk Israel. Josef en Maria was verbaas oor wat van Jesus gesê is. Nou kry net hierdie prentjie, ne. Sit jouself bietjie in hulle skoene. Hierso is jy, jy stap met jou kind en jy volg net kindertoewijding in ons wereld, in ons context, en jy vat om kerk toe, en jy wy nou jou kind aan die Here toe, en dis dit 'n algemene proces om te volg, en 'n gewetsgetrouwe ding wat jy doen as kind van die Here, en hier daag geloop met Jesus, en hier kom mense, en dis nie net Simeon, ons ander mense ook, kom na Jesus toe, en net, wow, hier is die redder van die wereld, jy sal jouself dood neerval. As hier iemand instap terwyl jy jou kind wil toewy, en hulle kom met hierdie groot woorde, en sê net, die Here het my gebed beantwoord, ek het die redding van die wereld gesien, my eie oë, en dis net, wow, dit is Josef en Maria staan daar, hoendervleis, hierdie is net so mooi, so spesiaal. Maar dan draai hierdie gesprek van Simeon, somme vinnig, en hier is wat hy sê, in vers 34, net nadat hy al die mooie woorde oor Jesus gesê het, en van hom gesê het, toe het Simeon hulle geseën, daar is ons woord, en vir Maria gesê, hierdie kind is bestem tot 'n val en 'n opstanding van baie in Israel. En 'n teken wat weerspreek sal word. Hy sal 'n teken wees waaroor mense sal verskil. So sal die diepste gedagtes van baie harte bekend word, maar wat jou betref, daar sal 'n swaard
deur jou siel gaan. Ek weet toe ek hierdie gelees het, ek soos, okay, laatst week het ons gepraat oor die Here seën ons en is alles mooi en is alles reg en hier kom Simeon met die toewyding oomblik van Jesus en sê, okay, hier is my seën oor jou. Hy gaan 'n groot val beleef in sy lewe. Hy gaan so 'n seer beleef, dat selfs jy as ma Maria gaan voel, daar gaan 'n swaar deur jou siel. Ek dink gou as jy jou kind vorentoe bring en ons bid dit oor jou kind. Jy is om my wegjaag, jy is om wat gaan hier aan. Hier is wat hulle beleef. En iets wat ons nooit moet mis nie. As ons ooit praat oor die seën van God, moet ons nie mis wat Simeon besef nie. Dat die seën van die Here het twee sye, altyd. Daar is twee sye van die seën van God, en hierdie is waaroor ek en jy moet praat. Jy sien, ek en jy hou van die sye van die seën van die Here, waar dit voorspoedig is en deurbraak, en alles mooi, en gebede word beantwoord, en alles werk net uit, maar dan is daar ook een kant van die seën, een sye van die seën, wat bietjie stiller is, bietjie kouer is, bietjie harder is, bietjie nie lekker is nie. En hier kom Simeon en sê, verseker is Jesus geroep, verseker is Jesus geseën, verseker is hy die seën van God, maar hy gaan nie net altyd lekker tye hê nie. En Maria, pas op. En ek dink die vraag vir my en vir jou is, is jy op 'n plek waar jy okay is met al twee kante van die seën van God? Want ek en jy leef dalk in 'n wêreld, nê, waar ons net hierdie kant van die seën van God bid. Here asseblief, seën, Here asseblief antwoorde, Here asseblief deurbraak, Here asseblief, jy sien my uitdaging, los op. En ons bid net altyd vir die mooi van die seën van die Here, maar daar's 'n ander kant ook wat ons baie keer nie sien nie, naïef voor is. En sê maar, hoe God jou seën is nie net soet nie. Dis bietjie suur ook. En baie keer 'n land, veral die Afrikaner, en ek kan praat vir ons kultuur. As die seën van die Here met bietjie suur kom, dan kan ek en jy begin vraai. Maar Here, hoekom? Maar Here, wat sê jy vir my? Maar Here, ek verstaan nie wat doen nie met my. Here, is jy nog met my? Here, is daar nog verhouding? Het ek iets verkeerd gedoen? En ons voel maar, dalk straf die Here ons. En hier kom Simeon, wys ons, nee. As die seën van die Here daar is, regtig daar is saam met jou, is daar soet en daar is suur. En hier is wat ek en jy vir mekaar moet sê. Partykeer voel die seën van die Here bietjie suur, omdat die seën van God kom nie op die regte tyd nie. Né? Kom ons wees eerlik. Ek weet nie van jou nie, maar as jy dalk mense bel en jy weet nie wat jy of afspraak wil maak met hulle of net wil gesels oor die lewe, jy bel hulle in die middel van die dag en hulle antwoord en dan vra jy gewoonlik hierdie woorde: "Hey, hoe gaan dit met jou? Luister hier, is hier 'n gepaste tyd om te praat?" Né? Luister hier, is dit okay? Is jy besig of kan ons gou gesels? Ons vra eers oor jou skedule, né? Kan jy gesels? En hier kom ons met hierdie seën van God. En die Here bel nooit en hoor, is jy beskikbaar nie. Die Here hoor nooit by jou, pas hierdie jou skedule nie. Die Here gee nie eintlik regtig om oor jou skedule nie. Wanneer die Here se seën opdaag, dan is dit baie keer en meeste van die tyd nie op die regte tyd nie. Kom ons praat oor stories. Ek doe hierso is Josef en Maria. Ek doe, hulle word nou swanger, of Maria word swanger. Maar Here, kon ons nie net bietjie langer gewag het nie, tot sy net nie meer tiener is nie? Kon ons nie bietjie langer gewag het, dat ons het eers kon trou nie? Kon ons nie net die situasie bietjie mooier gemaak het? Here, hierdie is die verkeerde tyd. Kom net so 6 maande later. Dan sal het uitwerk. En baie keer land ek en jy hier. Maar wanneer die Here iets wil doen in jou lewe, is dit net bietjie ongerieflik. Dit kom op die verkeerde tyd. Ek doen hierdie, sien jy hoe Jesus elke liewe keer, toe hy mense wou seën, hierdie beginsel toegepas het. Jairus, hy kom en sê, Here, ek het 'n dogtertjie, dit gaan nie goed met haar nie, as dit so aanhou, gaan sy dood gaan, kan u asseblief kom en haar genees? En Jesus sê, dis reg. Hy loop agter Jairus aan, toe kom daar 'n vrou, en belemmer sy hele plan, sy hele skedule. En hierdie vrou met bloedvloeiing raak toe aan die Here, word genees, en Jesus stop, en bly 4 dae langer, by hierdie vrou in hierdie dorp. En die mense kyk en sê maar, Here, daar's 'n skedule. Here, my dogter, Here asseblief, ons het nie tyd op ons hande nie. En Here kyk na ons en sê nee,
jou tyd is die regte tyd nie. Jou skedule wat jy dink wanneer goed moet gebeur en hoe dit moet gebeur, is nie die regte tyd nie. En partykeer voel God laat, partykeer voel God nie betrokke nie, partykeer voel het asof God nie eens hoor en omgee nie. Nie moet hy nie doen nie. Hy weet net, die ware deurbraak en die groter seën lê vorentoe. Dit lê op 'n ander skedule, dit lê op 'n ander tydstip en ek en jy moet okay raak hiermee. Lazarus, dieselfde storie. Toe Jesus opdaag om Lazarus op te wek uit die dood, hy sê die mense vir hom, "Here, is te laat, gaan weg, sorry. Die geleentheid is verby." En daar was mense wat hierdie jaar gebid het. En Here, asseblief, ons het deurbraak in ons besigheid nodig. Here, ons het deurbraak in ons huisgesin nodig. Here, ons het deurbraak hier nodig. En is asof die Here net laat was. En sy seun het net op die verkeerde tyd gekom. Waar hy gevoel het, is net te laat. Dalk was jy daar. Dalk het jy gevoel, jou huwelik gaan het nie maak hê. Dalk het jy gevoel, maar dit wat jy probeer bereik, gaan nie bereik word nie, want ons hardloop uit tyd uit. Dalk is dit iets wat jy wou graag gehad het vir mense. Wou bereik het, wou gedoen het. Dalk jou eie huisgesin, die goed wat jy wou sien. En die Here het net laat opgedaag. Maar dis die suurkant. En wat ek en jy baie keer verkeerd kry. Ons soek die mooi, soek die soet, maar kan jy nog die suur omhels? En nie net as ek kom die seën van die Here op dalk op die verkeerde tyd nie. Maar die seën van die Here klink baie keer so slegte nuus. En hier is die moeilikste deel van dit. Die Here sal 'n deurbraak begin doen in jou lewe. Die Here sal iets begin fluister in jou lewe, iets begin bewerkstellig in jou lewe en saam met dit is daar dalk kanting van mense. Saam met dit is daar dalk weerstand op een of ander area en jy voel net maar Here, dit wat ek nou moet sê vir hierdie mense, dit wat U op my hart druk om te doen, dit gaan risie veroorsaak, Here. Here, hierdie gaan nie goed afloop nie. As ek hierdie gesprek met my baas moet hê, mense, het jy al die sye van die seun beleef? Jesus homself was daar. Waar God hom roep en sê, Jesus, jy gaan die grootste seun wees tot die mensdom. Simeon se woorde, maar jy gaan die grootste seer saam met dit beleef. En ek wonder, of daar 'n paar goed is hierdie jaar, wat jy probeer wegbid het, maar eintlik was dit die vorm van God se seun. Goeders wat jy anders wou gehad het. Situasies wat jy wou gehad het, moes opgelos gewees het. Daai seer en daai wroeging oor familie, jy wou gehad het, moes verdwyn. Maar die Here se seën werk met al twee saam. En ek sê hierdie, want baie keer loop ek en jy rond en ons hoor op kansels soos hierdie, jy is 'n geseënde van God en Here is met jou en Here saam. Maar al wat jy voel is die seer, die suur van die seën. As ek en jy wil besef, ons is kinders van die Here, geseënd deur die Here, is al twee dae. Hier is die geheim. Kan jy nog die soet van die Here so naby hou soos die seer? En hier is groot. As iets met ons gebeur wat seer maak, trek ons dit soveel nader aan ons siel as wat ons doen wanneer die Here kom en iets mooi doen in ons lewens. Ons is so vinnig om te vergeet wat die Here doen, maar ons onthou alles wat hy nie doen nie. Ons onthou die leemtes, ons onthou die seer, ons onthou die moeilikheid. En ek sal altyd dink aan Jesus se gebed. Jy weet waar hy in die tuin van Getsemane sit. En hy bid en hy's daar en hy stoei met die seun van God en sê, Here, maar hier wag dood vir my. Die sonde van die wêreld gaan op my land en Here, hierdie gaan nie lekker wees. Hierdie gesuur oomblik. En hy vra selfs vir God, Here, asseblief verby, laat hierdie, ek soek net die soetkant. As dit moontlik is, laat dit verby my gaan. En die God sê vir hom, Nee, Jesus, as jy die grootste seën wil wees vir die mensdom, gaan jy die grootste seer moet beleef. Ek en jy het deur goed gegaan hierdie jaar. Waar ons gebede was beantwoord. Jy was dalk finansieel moeilikheid. En toe bid jy, Here asseblief help, Here asseblief deurbraak. En toe gee die Here dalk vir jou ander werk of bevordering, of jy kon jou finansies beter bestuur, maar toe kry jy meer verantwoordelikheid by die werk, want nou die Here jou geseën. En nou begin jy kla, want jy is nou te besig. En ek en jy begin bekla oor die antwoorde wat God in ons lewens bring. En ons skep 'n lewe vir onsself waar ons stoei deur hierdie twee pole. Die kort en die lank is die volgende. As ek en jy besef, die Here wil ons seën,
gaan dit albei sye wees. Waar is jy vandag? Is jy okay nog met albei sye? Here, ek wil net getroud wees en ek wil net die soet van die huwelik beleef en alles moet net goed gaan met ons, maar wat van as jou vrou bietjie suur is die dag? Moenie nou lag nie. Is jy okay daarmee? Maar Here, kan dit nie net wees soos in die begin nie? Dis waar huwelike dit fout kry. Dis waar verhouding seer kry. Die Here seën ons met mense in ons lewens en ons soek ons net die soet. Die Here seën ons met soet en suur. Is jy okay nog met albei? Want dis wat ek en jy moet besef. God se seën, se soet, as dit net die soet is, kan my en jou laat struikel. Hoor mooi. As die Here ons seën net met soet en met die lekker en met die gemaklik en met die vooruitgang met alles wat net mooi uitwerk, dit gaan jou meer laat stryk onder hierdie son as enigiets anders. Maar hy sê, jy nou, God se seën kan ons laat struikel, verseker. Absoluut. Gaan kyk na ons geloofshelde. Die kere toe hulle geval het, seer gekry het, verhouding met die Here uit mekaar uit geval het, toe hulle die grootste foute van hulle lewens gemaak het, verhoudings uit mekaar uit geskeer het, wanneer was dit? Dit was toe hulle net soet oomblikke beleef het in hulle lewens. Dis op die absolute highs van hulle lewens. Geen probleme, geen uitdagings, geen suur. En toe val hulle. En die Here seën ons met suur in ons lewens. Hy weet, jy het iets nodig om jou geanker te hou naby hom. Ek en jy is nie gemaak vir 'n oormaat slegte nuus nie. Ek het al hierdie gesê. As jy heel lank op jou foon is of nuus kyk en net lees wat alles fout gaan binne ons land en regering en as jy dit heel lank gaan kyk, jy is nie gebou om so baie slegte nuus te hanteer. Jy is nie, geen mens is nie. Jy gaan 'n moeilike mens raak. Maar net soveel jy nie gebou is om net suur te beleef nie, is jy ook nie gebou, ek en jy, om net die soet te beleef nie. En ek hoop vandag kan ons gebede 'n bietjie verander. In plaas van dat ons die suur begin wegbid en sê Here, dankie. Dankie dat nog 'n bietjie suur is in my lewe. Dankie Here vir die uitdaging wat ek beleef. Dankie Here vir die probleem. Want u seën is met my. En ons bid nie so nie. Ek weet nie vir jou, want dalk bid jy so. Ek sien daar nie. Waar ek net sê, maar Here, hierdie 2022, dit sou soveel lekkerder gewees het as hier en hier en hier en hier net nie gebeur het nie. Maar dalk sê die Here, maar dit was deel van my seën vir jou gewees hierdie jaar. Dit was die pad wat jy moes stap om naby my te bly. Omhels jy nog albei kante. Daar's 'n interessante storie in die Bybel. Job, ons almal is bekend met die storie van Job wat alles verloor het en die duiwel alles kom steel, sy kinders doodgemaak en alles wat hy besit het kom wegvat en is chaos in Job se lewe, maar net voor dit Job 1 toe is die boek begin. Lees ons iets so baie interessant wat Job doen. En dis baie uniek. Wat gebeur is Job kry al sy kinders bymekaar en hulle hou 'n bietjie verjaarsdagpartytjie. So dis nie net 'n eendag storie soos ek en jy dit doen nie. Hulle hou vir 'n paar dae lekker partytjie. So ek weet nie wat alles by die partytjie gebeur nie. Dit brei nie uit nie, dit sê nie iets nie, maar wat interessant is, nêrens lees jy dat hulle gesondig het by die partytjie, dat hulle net gesyp het en van tafels afgeval het en partytjie het en op die tafels gedans het en wat alles. Ek die grootste sonde wat jy by 'n partytjie kan doen is Kurt Darren luister. So hulle het niks van dit gedoen nie, maar hulle het net mekaar se lewens gevier. En dan is die partytjie verby is. Hoor wat doen Job? Vers 5. Na so 'n reeks partytjies het Job dan sy seuns en dogters beveel om hulle vir die bring van die offers te reinig. En vroeg die môre het hy vir hulle almal brandoffer gebring, want het Job gesê: "Miskien het my kinders gesondig en God in hulle gedagtes gevloek." Job het dit elke keer gedoen. Hier is vir my so interessant. Nêrens staan daar dat sy kinders was roekeloos nie. Nêrens staan ons sy kinders het was losbandig nie. Niks van daai goed nie. Maar Job besef iets. Wanneer jy in lewe leef en is net soet oomblikke, keer na keer, gaan goed en jy geniet dit lewe en is gemaklik en jy vergeet van al jou sorges in Desember vakansietye. Hy sê dis in die soet waar jy dalk mis kan trap met die Here. En hy bring sy kinders en sê maar onthou net julle. Miskien, sonder dat jy weet, het jy gemis wat die Here wou gedoen het. Miskien het jy iets gedink wat jou op 'n slegte plek bring saam met die Here.
En hy sê, kom, bring offers. Bring offers, bring offers. Na die dag praat ek met iemand, eindelijk in die week wat voorbij is, lidmate van ons, en hulle vraag toe, maar hoe werk verhouding met die Here? Want as ons praat met ander mense wat ons ken, wat Christen is, hulle kry het reg. En ek sê, wat bedoel, hulle kry het reg? Hulle sê, nee, dit lyk so makkelijk. Ek toe hierdie ouwe bid, en dan word hulle gebede baans, en dit is altyd so vrolijk, en vol vreugde, en alles werk net. En ek sê toe vir hulle, wel, ek dink as enige Christen voor enig iemand staan, en sê, dit is net makkelijk, dan lieg hulle, helemaal, te veel. Want dis nie hoe God werk nie. En wat ek daarby bedoel, is nie God gaan jou straf nie, maar daar sal altyd een stikkie suur wees in jou leven. En wat hierdie preek moeilik maak, ek weet nie wat is jou suur nie. Ek weet nie wat is die area waar God jou seën, nie net in die soet nie, maar in die keer wat jou bietjie onkrap. Dalk is dit by jou werk, dalk is dit by jou kinders, dalk is dit net frustraties in jou eie hart, eie gedagtes. Dalk het God iets toegelaat in jou leven en jy besef nie eers, dis hy nie. Dis wat het uitdagend maak. Ons weet het nie eers nie. As ek en jy vandag net kan stop en sê, Here, okay, jy seën my. Jy seën my met die soet, jy seën my met die suur. Weet jy wat gebeur? Jy begin het omhels. Jy begin toelaat dat jou hart beskerm word, selfs in die moeilike goed. Jy begin achterkom, maar God is meer in beheer as wat ek en jy beleef. Daai keer toe hy gesê het, hy sal altyd by jou wees en hy sal jou lei, hy doen toe wragtig. Net, hy lei jou dalk in areas wat jy nie, of in plekke in situasies in, wat jy nie wou graag gehad het nie. God se grootste seën word geken in die soet en die suur. En as ek en jy vandag op een plek kom waar ons al twee kan omhels, albei sye van seën kan omhels. Hier is ons opdrag. Onthou laasweek, toe praat ek, toe sê ek, die grootste rede vir God se seën is baie eenvoudig die volgende, dat jy 'n seën tot anders sal wees. Dis die rede hoekom hy seën. Dis die uitloop daarvan. Dis nie dat jy net kan geniet nie, dis, hy seën jou sodat jy ander kan seën. Maar as God ons seën met die soet en die suur, dan moet ek en jy ook met albei sye ander mense kan seën. En hier is die uitdaging. Ek en jy word groot in 'n mentaliteit hoe ons ander mense help en seën is net met soet. Uit ons pad uit gaan en mense net help. Mense maak glimlag. Mense moet... God gaan jou roep om mense te seën wat dalk bietjie suur het. Dalk roep hy jou soos 'n Simeon. En jy vry verby 'n vriend se huis en jy besef... Iets is nie lekker met my vriend nie. Hy is besig om goed te doen, goed te dink, goed toe te laat in sy leven wat nie gesond is nie. Ek moet met hom gaan praat. Bietjie 'n suur gesprek gaan hê. En ons is nie altyd okay met dit nie. Ons is nie altyd okay met die eerlike gesprekke want toe God ons roep nie. As ek en jy die seën van God ontvang van albei, vraai ons om albei mee te seën. Hier is my vraag aan elkeen van ons ook volgend. As jy altyd kan omhels, met wie hierdie seisoen, van kersseisoen, gaan jy ook seën? Wie is daar wat jy 'n gesprek mee moet hê? Want dalk is jy op 'n plek waar iemand dalk 'n gesprek met jou al gehad het. Was so 'n bietjie suur. Was nie so lekker nie. En jy stoot weg. En sê, ach man, dis net jy. Ach man, dis sommer niks nie man. Dis net 'n slegte oom. Ach man, vergeet daarvan, ons gaan net aan. Wees oop vir die suur seën van die Here. Want is juist dan want ons sy seën waarlik gaan beleef. So ek wil jou vra daar wie is om jou oë te sluit. En probeer jou hart, jou gedagtes evalueer. Sien, is jy op 'n plek waar jy nog die suur omhels? Ons is mal oor ons kinders, want hulle soet is. Maar wat is hulle suur is? Dalk het God jou kinders so bietjie stoute maniere toegelaat, dat iets binnen jou kan vorm. Jy het miskien gebid vir meer geduld, en die Here stuur vir jou die plek waar jy meer geduld gaan aanleer.
Dalk is jou hart begeer terwyl jy gebid het, Here, seën my dat ek mense kan lief hê soos U lief het. En die Here het toetse op jou pad gestuur, die suur. En gesê, hier is 'n geleentheid. Here, gebruik my, dat ek mense kan beïnvloed, Here. En toe stuur Here 'n klomp norse mense op jou pad, en jy moan en groan oor hulle. Maar daar is jou geleentheid. Dalk seën die Here ons met suur, sodat ons die soet kan bring. En wil jy net volgend omhels nie. En my hoop is dat daar klaar van ons lippe sal afval. Dat daar hoop sal wakker word en besef, maar God is in beheer. En hierdie suur definieer nie die soet nie. Dis albei saam wat sê, God seën ons. Hemelse Vader, dankie. Dankie dat ons volgende net week kan ervaar, Here. Besef. Dat het is die suur oomblik in hierdie lewe wat nie net vir ons sê, wat eintlik vir ons sê, ons is sleg en ver van U af nie, maar Here, dit is ook daai goed waar U ons mee seën. Dis dit wat ons afhanklik hou van U. Dis dit wat ons naby hou aan U. En ek bid, Here, dat daar hierdie rustigheid in ons harte sal beland, 'n vrede, dat ons nie hoef te beklei deur ons suur oomblikke nie. Maar besef, maar hierdie is die seën van God. God kies my hier. God roep my na hierdie toe. Dis hier waar ek beïnvloed, dis hier waar ek 'n seën kan wees tot ander. En help ons, Here, hiermee, want ons is so vinnig, Here, om vinnig die ander kant te kies. Om te sê, maar, as het sleg gaan met my, of uitdagend gaan met my, dan is dit die vyand, en is die duivel, en ons moet beklei, en ons moet, maar Here, miskien is dit U wat seën. Dit was toch die Heilige Gees, wat U, Jesus, in die woestyn ingelei het. En dalk lei U van ons, in woestyn areas, binne in verhoudings. Dalk gaan het dit nie so great in die huwelik soos het voorheen al gegaan het, maar Here, ek bid U seën daar, 'n besef. Maar hierdie is 'n seisoen waar jy die seën van die Here kan beleef wat jy voorheen nog het, en ek weet het voel laat, en ek weet het voel ongerieflik, en is nie op die regte tyd nie, maar Here, U bel nie ons om te hoor of ons beskikbaar is nie. U seën kom wanneer dit kom. En ek bid, Here, vir elkeen van ons hier, dat ons nie net in die soet sal vaskyk nie. Ja, Here, daar is baie soet. En die hart is soet, en jy wil so bederf, en ons seën soos jy kinders. Maar Here, so ook weet jy sal 'n slegte pa wees, as jy net die goeie vir ons gee. Die goeie kom ook met uitdaging of twee. Dis ons leer, dis ons groei, dis ons naby bly. So Heilige Gees, gee ons die vermoë vanoggend, om te omhels, om weer lief te hê, naby te bly, en regtig waar geseënde Kersfees te kan beleef. So Here, dankie daarvoor. In Jesus se naam bid ons dit, ons almal sê saam, Amen en Amen.